Lukas 7 vanaf vers 11. Nou, in die vorige deel van hierdie hoofdstuk was die Here Jesus in Kapernaum, en dis waar hy vir 3,5 jaar bedien het. En as een mens daar by Kapernaum kom by die ingang, staan daar op een bord geskrywe, Kapernaum, the city of Jesus. En daar het baie wonderwerke plaasgevind, en onder andere in Markus 7 was daar die hoofman oor 100 se diensknecht, wat die Here gezond gemaakt het. En so die Here is nou van Kapernaum af op pad, vers 11. En die dag daarna, nadat hy die hoofman oor 100 se diensknecht genees het, die dag daarna was hy, dit is Jesus, op weg na een stad met die naam van Nain, en baie van sy disciples, en let op, en een groot menigte het saam met hom gegaan. So ons lees hier van een groot menigte wat die Here Jesus gevolg het. En ek wil hê jy moet die prentjie kry, want het is belangrijk om vanmorgen sy boodskap te verstaan. Hier die menigte, glo ek met my hele hart, was vol vreugde en die opwinding van om achter die Here Jesus aan te beweeg, die wonderwerke wat hulle gesien het. So hier is een groot menigte en hulle volg Jesus. Hulle beleef die opwinding en die vreugde van die oomblik. Vers 12. En toe hy na by die poort van die stad kom, word daar net 'n dooie uitgedra, die enigste seun van sy moeder, en sy was 'n weduwee. En let op, en 'n groot menigte van die stad was by haar. Die teenoorgestelde pool, die een groep, die een groot menigte vol vreugde en blydskap en opwinding, en die ander menigte smartlik en bedroef. Vers 13, en toe die Here haar sien, dis hier die weduwee, het hy innig jammer vir haar gevoel en vir haar gesê, moenie wee nie. En hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draers stil. En hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. En die dooie het regop gaan sit en begin praat. En hy het hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het almal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en sê, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek. En hierdie woord aangaande hom het uitgegaan in die hele Judea en in die hele omtrek. Tot sover mag die Here sy woord aan ons harte seën. Ek wil vanoggend met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik waar smart en vreugde ontmoet. Waar smart en vreugde ontmoet. Die lewe bestaan uit gemengde emosies. Ons het dit gesien in ons geleese gedeelte. Twee groepe mense, twee menigtes van mense. By die een groep vind jy vreugde en jubelsang en opwinding. En by die ander groep vind jy trane en smart. Weet jy, so is dit ook met Moedersdag.
Moedersdag is een dag van gemengde emoties. Want hier onder ons sit vanmorgen moeders. Wie zijn harte vol vreugde en dankbaarheid is. Moeders wat voor jou zal zeggen, zoals wat mijn vrouw ook gezegd heeft, en mijn schoondochter, hoe wonderlijk het is om een moeder te wees. Hoe dankbare mens kan wees als jouw kinders die Heere dien. Ek glo hulle twee kan vanmorgen, saam met anderen wat hier sit, ander moeders, kan ingedeel word onder die groep wat saam met Jesus uit Kapernaum uitbeweeg het. Want in hulle harte is daar dankbaarheid en vreugde. Maar weet jy, hier sit ook vanmorgen ander vrouwen in hierdie gehoor. En daar buiten hier die kerkgebouw is ook ander vrouwen wie sy harte stikkend is. Die kinderlooses, vir hulle is Moedersdag een dag van pijn. En nie die Heere alleen weet wat in so een vrou en moeder sy hart omgaan, wat nie die voorreg gehad het van om een kind in die lewe te bring nie. Daar sit vanmorgen in ons midde, en ook daar buiten, ongehuwde moeders. Vir hulle is het ook een dag van pijn. Want hulle moet saamleef met hierdie gedachte. Ek is een moeder, maar ek het nie een man nie. En al die hartseer wat daarmee gepaard gaan, die selfverwyt, die skuldgevoelens. Daarom sê ek, Moedersdag is ook een dag van gemengde emoties. Die gescheide. Die wat met skuldgevoelens belaai is. Ek was nie een goed genoeg moeder nie. Misschien is het my skuld dat my kinders nie die Here dien nie. En dikwels word die vraag dalk nie in woorde gevra nie, maar in die hart, wanneer daar dinge verkeerd loop in die familie. Here, wat het ek gedoen wat verkeerd is, dat het so met my kinders en met my familie gaan? Ja, die wegwerplik is. En so kan ons sekerlik aangaan. Moedersdag is voorwaar een dag van gemengde emoties, van vreugde en van pijn en smart. Praat vanmorgen met u oor waar smart en vreugde mekaar ontmoet. Dan wil ek sê, in die eerste plek is elkeen van onze harte ook een plek waar smart en vreugde mekaar ontmoet. Die wijze Salomo skryf in Spreuke 14 vers 13 hier die woorde. Hy sê, ook onder gelag kan die hart pijn lei. Baie keer as ons by mekaar kom, dan is daar een glimlach op ons gezicht, terwyl daar in ons harte
pijn en smart is. Want vreugde en smart ontmoet mekaar ook in die hart van elke mens. En ons is nou maar so ingestel om maar altijd die beste voetje voor te zetten. Ons glimlach wanneer ons bij mensen komt. Ons lach wanneer daar gelach wordt. Maar hier binnenkant zit elkeen van ons met stikkende harten. Oor die teleurstelling wat hier die lewe ons aangedoen het. Oor ons voel, ons het in een of ander opzicht misluk. Omdat ons voel, ons stel die Heere en baie keer ons naastes en ons medemens teleur. En ons is so goed met hierdie spel. As iemand vir jou vra, hoe gaan dit? Dan sê ons, nee, dit gaan baie goed. Ons steek hierdie dinge weg. En ons leef 'n lewe van gemengde emoties. In elk een van ons hart ontmoet smart en vreugde mekaar. Maar weet jy, vanmôre glo ek die Heere vir elkeen van u en my een vertroostende woord. Smart en vreugde ontmoet mekaar nie net in ons harte nie. Dit ontmoet mekaar ook aan die voete van die Here Jesus Christus. In ons geleese gedeelte sien ons 'n typiese voorbeeld daarvan. Die twee groepe wat ek al reeds flissies met u bespreek het. Aan die een kant die vreugde en die opwinding, aan die ander kant die rou smart van die dood. Skielik bring die Heer Jesus hierdie twee groepe by mekaar en hy dwing hulle tot stilstand. En hier sien ons die hart van God, soos geopenbaar in die optrede van die Here Jesus. In plaas daarvan, dat hy hom laat meevoer, deur die opwinding en die vreugde van die een groep, sien ons word sy hart dadelijk geraak, deur die smart en die pijn van die ander groep. Hier is 'n moeder. In die eerste plek 'n weduwee. Hoe lank gelede sy haar man deur die dood verloor het, weet ons nie, maar die Bybel sê sy is 'n weduwee. En asof haar smart en haar pyn nie genoeg was nie, sterf nou ook, sê die Bybel, haar enigste seun. Hy wat volgens die gebruik van daardie tyd verantwoordelik was om vir haar te sorg, nou het sy niemand nie. En in die Bybelse tyd beteken dit, jy is sonder sorg, jy is 'n uitgeworpene. Jy word een kant gesit. Die smart en die pyn van 'n moeder. En dank die Here, ons het dit nog nie beleef as gesin nie, maar ons het in die bediening al dikwels gesien, 'n mens kan nog oor die dood van jou man of jou vrou kom. Maar hoe bitter is dit om oor die dood van 'n kind te kom? Maar hier is Jesus. Die Bybel sê, toe hy hierdie moeder sien, het hy haar innig jammer gekry. En dis die man net, ach, sies toch, hoe swaar moet sy hê nie. Daar die woorde wat daar gebruik word, beteken,
In elke plek in die Bijbel waar je leest dat Jezus die mensen jammer gekryd, betekent het dat hij het fysisch die pijn beleven wat daar die mensen beleven het. En in daar die oomblik toe hier die twee groepen bij elkaar bring, die oomblik toe vreugde en smart ontmoet, toe gaan sy hart uit na hier die weduwee, na hier die moeder. Ja, toe beleef hy en hy ervaar die pijn en die smart wat sy belewe. En heeltemal teen die reel in, raak hy aan die draagbaar waarop haar dooie seun lê. Die Jode se wette sê jy mag nie aan so iets raak nie, want dan sou jy self onrein wees vir 'n sekere tyd. Dis wat die reël van jou gevra het. Jy doen nie so iets nie. Maar ek wil vanmôre vir u sê, smart en vreugde ontmoet aan die voete van Jezus. En wanneer het aan sy voete ontmoet, dan geld menselijke reëls nie meer nie. Dan tree goddelike liefde en goddelike ontferming en goddelike embarming tree in. Dit kry die oorhand. As jy vanmôre hier sit, jy voel skuldig oor jou lewe. Miskien jy as 'n moeder met al die vrae rondom moederskap na watter kant toe en in watter rigting dit ook al werk. Dan sê die reël van mense, man, dit wat met jou gebeur het, is jou eie skuld. Die ellende waarin jy self, waarin jy is, is deur jou eie toedoen. En ons ken die seer van mens wees, hoe dat daar nie vir jou genade is, wanneer jy oortree het, wanneer sekere omstandighede jou oorval, wanneer dit in hierdie wêreld na jou gekyk word, dan word daar eintlik op jou neer gesien en die duivel het ook 'n manier, al kyk mense nie op jou neer nie. Voel dit vir jou elke keer wanneer iemand na jou kyk. Hulle weet wat hier in my hart is. Hulle weet wat ek gedoen het. Hulle weet waar ek oortree het. Hulle weet waar ek misluk het. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, smart en vreugde ontmoet aan die voete van Jezus. En wanneer hy voor jou staan, dan is daar genade wat uitgestort is op sy lippe. Dan sê Psalm 34 vers 19, die Heere is naby elkeen wat gebroken is van hart. En hy verlos die wat versla is van gees. Dan sê Johannes 12 vers 20, waar hy aanhaal uit Jesaja uit, sê die Here Jesus, hy sal die geknakte riet nie verbreek nie, en hy sal die rokende lamput nie uitdoof nie. Wat beteken dit? Dit beteken wanneer Jezus by jou lewensbaar stilstaan, dan verbreek hy die reëls van mense. Waar mense die geknakte riet verder vertrap en verder verbreek, en die lampet wat lyk asof dit binnekort gaan uitsterf, dan sê die Bybel van hom, hy sal die geknakte riet nie verbreek nie. Waar smart en vreugde ontmoet aan die voete van Jezus, hoor vanmôre my dierbare, is daar genesing, is daar troos, is daar hulp, is daar uitkoms. Luister wat sê Jesaja 61 vanaf vers 1, Jezus haal dit ook aan,
in Lukas 4 vanaf vers 18, maar ik wil het voor u uit Jesaja uitlees. Jesaja 61 vers 1 tot en met vers 3 sê, die gees van die Heere, Heere is op mij, omdat die Heere my gesalf het om een blije boodskap te brengen aan die ootmoediges. Luister mooi, hij het my gestuur om te verbind die gebrokenis van hart, om voor die gevangenis een vrijlating uit te roep. En vanmorgen praat hy nie hier van gevangenis wat in die tronk zit, omdat hulle een of ander misdaad gepleeg het nie. Hy praat hier van gevangenis, mense soos ek en jy, wat gevangen gehou word door ons verlede, door ons dade, door ons smart, door een gevoel van, ek is wegwerplik, ek is niks waard in hierdie lewe nie. Enzovoorts, enzovoorts, luister vanmorgen, waar smart en vreugde ontmoet aan die voeten van Jezus, is daar vrylating vir die gevangenis, en moet jy op hierdie moedersdag vanmorgen hoor, jy kan vrykom uit jou eie gevangenis, waarin jy vastgevang sit. Vir die geboeides opening van die gevangenis. Vers 3, om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, een gewaad van lof vir een verslaag gees. Dis wat die Heere vir jou wil doen, dis wat die Heere gedoen het, daar waar smart en vreugde aan sy voete ontmoet het, toe hy daar die baar aanraak, waarop daar die dooie kind lee, toe kom Godse genade kracht in werking, en daar die kind word levend gemaakt, en aan sy moeder teruggegee, ja, in haar hart het daar op niet vreugde en bewondering en dankbaarheid teenoor die Heere gekom, want waar smart en vreugde aan die voete van die Heere Jezus ontmoet, daar kry vreugde aan die einde van die dag weer die oorhand. Smart het hier die twee optochten tot stilstand gebring. Vreugde laat hulle weer verder gaan. My laaste gedachte, smart en vreugde ontmoet mekaar in elke mense hart. Smart en vreugde ontmoet mekaar aan die voete van Jezus. Maar weet u, smart en vreugde ontmoet mekaar ook in hom, in Jezus. In Genesis 35 lees ons die verhaal, en u kan het gerust by die huis weer gaan lees, vanaf vers 15, waar Jacob bezig is om na Bethel te trek, of weggetrek van Bethel af, en terwijl hulle op pad was, moes Rachel sy vrou geboorte skenk. En sy het dan nou ook geboorte geskenk. Vers 18, kom ons lees vers 17 ook, eindelijk moet ons vers 16 sy laaste gedeelte lees, en sy, Rachel, het dit zwaar gehad by die bevalling, en terwijl sy dit zwaar het by die bevalling, sê die vroedvrou vir haar, wees nie bevrees nie, want dit is ook een seën vir u, en toe haar siel uitgaan, want sy het gesterwe, noem sy hom Ben-Oni, maar sy vader het hom Benjamin genoem. Daar word 'n seun gebore. Rachel beleef smart en pyn, en sy kyk die dood in die oë, en sy sterf ook. Maar voor sy sterf gee sy uiting aan die emosie in haar binneste. Sy noem hierdie kind Ben-Oni, wat beteken seun van my smart.
Maar die Bijbel sê maar Jacob het om Benjamin genoem. Weet jy wat betekent Benjamin? Seun van my regterhand. Hier vind ons een kind in wie smart en vreugde ontmoet. Benoni, seun van my smart, teenoor Benjamin, seun van my regterhand. En weet jy, eintlik is dit 'n prentjie van die seun van God, wat na hierdie wêreld sou kom. Ook hy is Benoni. Want Jesaja 53 vers 3 sê vir ons, hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ons het iemand wat vanmôre ons hoofpriester is. Een van sy name is Benoni, seun van my smart. Hy was bekend met smarte. Daar is nie 'n smart in hierdie wêreld wat hy nie in hom gedra het, waarvan hy nie kennis neem, waarvan hy nie weet presies hoe dit voel om smart te beleef nie. Is dit nie vertroostend om te weet dat Hebreërs 4 vers 15 sê, dat ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie. Is dit nie kosbaar dat die Here die woord swakhede gebruik in Hebreërs 4 vers 15? Hy, ons verlosser, het met ons swakhede medelee. Dit wat vir ons so smartlik is, dit wat soveel pyn hier in ons binneste veroorsaak, soveel skuldgevoelens opwek. Hy is die man van smarte. Maar God dank, hy is ook Benjamin, seun van my regterhand, want hy sit aan die regterhand van die troon van God, waar hy vir ons intree. En weet jy, as jy Psalm 45 gaan lees, dit gaan oor die bruilofslied van die Messias. Dan sê Psalm 45 vers 8, daarom het o God, u God, is die drie eenheid wat met mekaar in gesprek is. Die Vader wat met die Seun praat, daarom het o God, u God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. En as jy die res van daardie Psalm gaan lees, sal jy sien, net soos in ons geleese gedeelte, bring smart die lewensoptog tot stilstand. Maar in Jesus word daardie optog met vreugde voortgesit. Want het sê, met vreugde gaan hulle sy paleis binne. Smart en vreugde ontmoet nie net in ons harte nie. Dit ontmoet nie net aan sy voete nie. Maar die toppunt, die hoofmoment, die hoofplek waar smart en vreugde ontmoet, is in die persoon van Jesus. En daarom moet jy vanmôre weet op hierdie Moedersdag, terwyl daar soveel gemengde emosies is, kan jy na hom opkyk, wat nie net in staat is om met meegevoel en met innige jammerte na ons te kyk nie, maar hy is ook die een wat in staat is. Ver bokant jou en my onvermoë, het hy die vermoë om jou lewensbaar aan te raak, om jou vry te maak vanmôre uit jou gevangenis, sodat jy ook soos daardie groep met vreugde kan voortgaan. Kom, ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre
aan die voeten kon sit. Dankie dat u ook op hierdie Moedersdag met ons kon praat, het Heere. Dat u in ons midde is. Ja, dat u inderdaad baie nabij aan ons is, want die woord sê, u is nabij aan die wat gebroken is van hart. En u verlos die wat versla is van gees. En Heere God, sal u dan over vanmôre kom en ons lewensbaar aanraak. Soos wat u die weduwee van Nain sy kind sy lewensbaar aangeraak het, ja, in der waarheid haar hart aangeraak het, en dat u waarlik vir haar vreugde olie gegee het in die plek van haar smart. Sal u vanmôre vir elkeen hier duidelik laat verstaan, Here, ons moeders, ja, ons vrouwe wat in hierdie gehoor sit, Here, dat hulle hier sal uitgaan bevry van al die dinge wat hulle vashou. Ook ons as manne, ja, elke mens wat in hierdie vergadering is. Here, dankie dat u ons smarte gedra het. U verstaan ons swakhede. Maar dankie dat u ons ook vanmôre hier wegstuur, aangeraak, vrygemaak, vrygespreek. U stuur ons weg, u salf ons met vreugdeolie. Ons dankie daarvoor. Prys die Here.